Hierdie week kuier ons verder met Petronella en Friends, a message of hope wat in my laas jaar uitgesaai is. Ek sal volgende week bietjie terugvoer gee op my en Stef Kreer se toer deur die Ooskaap en kom kuier hierdie Saterdag in Kleinbrak saam met my en Alfred Stadler oor die musiek van Bublé, Elvis en nog baie meer. As hierdie land myne is,